Nou ja, ek het al met baie karre in my lewe te doen gekry, baie karre gery. Maar vandag was die eerste wat ek binne in 'n Rolls-Royce gesit het en ook in een gery het. Hou in gedagte, dit is 'n voertuig wat gemaak word deur 'n maatskappy wat al 111 jaar bestaan. En ek begin oplees en so 'n bietjie interessante feite nagevors oor die motor, so ek gaan gou deur 'n paar goeders hardloop. Is duidelik nie 'n gereelde sig op die pad nie. Mense kon wys hoe die mense dikwels staar na die motor. Soos mense verby ry. Die rede hoekom hulle staar, dit is iets spesiaals om te sien. Dit is mooi. Dit is elegant. Dit is baie skaars en raar. Die rit gehalte al dink die towertapijt woord springgedachte, soos die Engelse dikwels gesê wafting along. En ons is nou trend 120 km per uur en dalk vir effense bandgeraas hoor mens absoluut niks nie, hoor nie die engine nie. Sou mens wel die petrolpedaal plat trap en die 6.6 liter V12 dubbel turbo engine skrik wakker. Hy druk in sy plek vas, 0 tot 100 is 4.9 sekondes, wat ook die vinnigste in die omgewing in hierdie type van motors sy prijskas is nie, maar dis nie die punt nie. 4.9 sekondes is wat sy Rolls-Royce sal sê, enough. Die engine klink, as hy hoorbaar raak en hoor revolusies, klink baie soos 'n 6-silinder, 'n baie verfynde 6-silinder. Nou ja, alles is van absoluut net die beste leer. Die leer kom in die motor vir interessantheid, kom van die suide van Duitsland af. Want die bulle wat in die omgewing van Duitsland loop, daar is nie heindings nie. So die kans dat die leer 'n krapie sou kry, as die bul homself krap in 'n doringdraad, is glad nie die geval hier nie. Een ander interessante kenmerk is, hierdie stuk van die hout en hierdie net nou daarop is identies dieselfde aan daardie kant. Dit is 'n simmetriese patroon, 100% egte hout en is presies simmetries. 'N ander interessante speelgoed natuurlik is, hierdie motor is toegerus met die optionele home theater package. En die mens gebruik hom van hierdie iDrive controller wat van BMW afkom. En dan moet ek ook sê, die BMW, die hierdie motor, die Rolls-Royce Ghost, deel baie van sy dinge onderlangs met die BMW 7-reeks, en teen wel 20% van die motors komponente kom van die BMW 7-reeks af. Maar dit is baie erg gemodificeer om net die beste te wees om die naam Rolls-Royce te kan dra. Paar ander interessante goeders, die Rolls-Royce Ghost gaan oor verstommende ingenieurswese, elegantie en tydlose stilering. Nodig om te sê, 50 jaar later gaan hierdie kar nog steeds ongelooflike mooi lyne en stilering hê. Die hele motor is met die hand gebou. As een mens al die werkers in die fabriek wat aan hierdie motor werk, sy ure wat hulle in die motor spandeer, sy mens by mekaar sit, is dit 450 ure sy arbeid wat hier ingaan. Die enigste robot in die hele Rolls-Royce fabriek in Goodwood in Engeland is in die spraykamer. Dit is die enigste robot. Selfs as die kar klaar gespray is, word die finale polering met die hand gedoen. Ek het gekyk hoe lyk die fabriek op 'n YouTube videoklip en ek moet sê, ek dink dit gaan die Pretoria Oos Hospitaal, wat baie indrukwekkend is, soos 'n plakkerskamp kliniek laat lyk. Dikwels gaan die Rolls-Royce Ghost ook oor eenvoudigheid, as mens moet vat die skakelaars wat die mens die temperatuur mee beheer. Dis geen
elektroniese fancy systeme, dual zone, klimaatbeheer nie, het is warm of kouer en jylle gaan ook wonder oor hoekom het hy twee wiele. Makkelijk, dit is vir bo en onder. Hy het in die pilaar in die kant langs die sitplek het hy lig uit laat en dan ook onder die sitplekke. Natuurlijk jou verritte sitplekke en so aan. Hy het ongelukkig nie die masserende sitplekke nie. En een ander baie interessante gevoel is, wys gou hier onder pa, is hierdie matte, wat regte echte skaapwol is. En blijkbaar is die party trieke, trek jy skoene uit en dan vee jy voete is, en dit is blijkbaar baie lekker, maar ek gaan dit nou doen nie. Maar dit is baie, die sagste matte wat ek my lewe voel het. En teendeel, ek voel eindelijk sleg om my voete daar te sit. Die motor natuurlijk is aan breel ook, hy is in even die deure. Soos jy sambreel kan jy bestel nou die ander interessante ding van die van enige Rolls Royce. Jy kan die kar in enige kleur wat jy aan kan dink of begeer, kan die kar in kry. As jy vir Rolls Royce een voorbeeld kan gee, by voorbeeld jy soek die kar hierdie oranje, stuur jy hierdie leer vir hulle in Brittanje en hulle sal seker maak die motor is 100% daar die kleur. Sal hulle gaan met die binnenruim die hout, as jy plaas het in die platland in Engeland en jy het een boom daar so wat al bietjie oud lyk en jy wil graag een boom van jou plaas in jou motors hout hee, sal Rolls Royce een span uitstuur wat die boom sal gaan afkap en die boom sal dan op jou motor gebruik word. Die optionele extras op die motor is, wel, solank jy geld het is enig iets moontlik. Panoramiese sondak, as jy diamante iewers in die motor Rolls Royce sal dit ook vir jou doen. En hier so in die kopstitte kan julle sien is die Rolls Royce logo uitgebord hier. In baie lande is dit hoogs mode om jou familiewapen daar te sit of jou maatskappy se naam of enigiets. As jy 'n perestoet het, sal hy vir jou een per daar so sit met die perestoet sy naam ook. So en dit is wat Rolls Royce ook in een manier baie speciaal maak, is die personificering van die motor. Ek het een keer een gesegde gehoor dat hulle sê daar is geen twee Rolls Royce in die wereld wat dieselfde specificatie is nie. En ek kan het verstaan met die magdom van keuses en opties. Daar is nog so'n ding of twee wys. Nou het nie een revolusiemeter nie. Daar die ding in die linkerkant is wat die mens noem een power reserve meter. Nou dit is ons gewapende leiwag, bestuur en chauffeur. Die mens kyk somme die anderste na die wereld vanuit die vensters van die Rolls Royce Ghost V12. Hulle het reg gekry om sekere mate van elektronika met tydlose staal afwerking. Kyk, een prachtige horlosie. Natuurlijk, die ding op engine kap is die kenmerk van een Rolls Royce. Haar naam is Spirit of Ecstasy. En as die motor afskakel en trek sy terug in die rooster in, want mense neig om die goed te steel. Ja mense, wat een speciale ervaring. Ek is Johan Kriek, Springbok Imports. Oor en uit.